Hallo en welkom hier by Farm Spice. Ons is hier so saam met Sensako hier naby Bethlehem. Praat 'n bietjie met Ryk Neteling. Hy is daar van die Bergval Winterton area af. Verkoop hy Sensako saad daar en al die dinge. Ek wil 'n bietjie hoor by hom. Wat dink hy? Hoe lyk hierdie nuwe merger en hoe lyk die toekoms? Ons luister. Ryk, gaan dit? Goed, dankie met jou Andre. Nee, wat doodstil rustig. Dinge hardloop. Lekker gesellig hierso. Yes. Uitstekend. Sê gou vir my, jy is daar by die Bergval Winterton area. Verduidelik my gou vinnig, wat is die gewasse wat oor die algemeen daar ingeplant word en wat is julle uitdagings oor die algemeen daar? Okay, Andre, in ons area, ons is eintlik mielies, sojas en koring. Hoofsaaklik no-till. Ons het die afgelope jaar of twee het ons nou agtergekom dat van die onkruide wat ons as 'n reël maklik kon beheer met glyfosaat en daai goed begin het om probleme te skep. So dit is nogal 'n groot uitdaging op hierdie stadium van die geveg. Nou ruk julle dan nou maar weer die disse uit. Nee, ek wens ons kon. Ons het daarom hulp van ou prof Charlie Reinhard wat ja? nogal goeie werk doen wat vir ons weet riglyne gee oor hoe ons nou moet aangaan met die onkruid en die chemiese beheer van hierdie probleem onkruide. So ja, ons lyk daarom of ons nou oplossings kry. En sê vir my siektes en daai tipe van goeders, want ek weet by ons op Valaards, as ek nie my mieliereste eider of diep bær of hulle brand steek nie, dan sit ek maar met 'n fusarium probleem op die double cropping. Ja, kyk, ons hoofsaaklik, ons is op 'n 50-50 % wisselbou met mielies en sojas. So jy breek hom 'n bietjie. Ons breek hom in daai opsig, maar ons kan byvoorbeeld nie koring plant. Ons het nou ons lesse geleer. Ons kan byvoorbeeld nie koring plant na mielies nie. Dis hoekom die sojas en die koring werk mooi saam. So ons plant sojas en dan volg ons op met koring na die sojas. Nou sê gou vir my uit daai oogpunt uit dan klink dit vir my of die goed wat hulle nou hier by Sensako en Syngenta nou bymekaar sit nou regtig amper pas gemaak is vir julle area in die toekoms. Wat is jou ervaring tot dusver met die Sensako goeders en hoe sien jy die kom ons sê die toevoeging van Syngenta se tegnologie en alles wat hulle na die party toe bring in die toekoms vir die maatskappy? Ja, Andre, ons is baie opgewonde oor die Syngenta wat nou saamflans met Sensako. Syngenta is oorspronklik 'n chemiese maatskappy in Suid-Afrika gewees. Maar die feit en hulle is nou betrokke in die saad ook. So daar is definitief oplossing wat hulle vir ons gaan gee. Sensako, die aard van die saak is al oor die 60 jaar betrokke by koring teeling. So die variëteite wat ons op hierdie stadium het uit die Sensako stal gee vir ons baie van die oplossings wat ons soek. So en ek weet daar's nuwe goed wat op hierdie oomblik in die mark gaan kom. Ons het so 'n bietjie van dit getoets al. Byvoorbeeld SST 8175 besproeiingskoring wat uitstekend doen by ons en ons is baie opgewonde. Het julle al 8205 getry? Nee, ek het hom nog nie gehad. Gaan jy hom hierdie seisoen probeer? Ons gaan probeer. Ek het hom gesien, daai koring lyk na hatjies, hy lyk na wenner. Ja. Nee, ons is baie opgewonde. Want ja, die koringmark is ek dink is definitief die vinniger groeiers is die goed wat meer by ons belangrik is. Ons plant nie baie van die lang groeiers nie, omdat ons die tyd waarna ons na die goed moet kyk is 'n bietjie korter. So 8205 val baie mooi in daai klas omdat jy weet Eskom is maar duur. So as jy nie te lank na hom hoef te kyk in terme van besproeiing nie, is dit 'n groot voordeel. Help definitief. En dan sê vir my uit die na aanleiding wat jy nou al met hulle gewerk het en vandag gehoor het, as jy kyk na die sojas en die mielie teelprogramme wat nou kom en spesifiek die AgriSure tegnologie wat Syngenta inbring. Waar sien jy Sensako oor 5 jaar van nou af? OK, die AgriSure is die artesian drought tolerant geen wat hulle nou ingesit het in die gewasse
wat uit die aard van die saak ons reën en besproeiing kan nie altyd bybly by 'n warm dag nie. So daai tegnologie is fantasties om te hê en ons hoop in die nabye toekoms gaan ons dit kan kommersieel in die veld sit. Die wipdra is uit die aard van die saak 'n insekdoder of 'n insekdodende proteïen wat hulle ingebou het. En dit klink vir my daar is 'n klomp voordele wat ons sal wil toets vir die toekoms, regtig. So jy dink hulle is nou op die regte pad? Nee, ek is baie opgewonde. Right, so dit is Ryk Neteling, daar van die Winterton Bergwil area. So, vind by 'n bietjie meer uit oor die Sensako goed. Baie, baie opgewonde, as klomp cool goed wat kom en nou gaan ons natreer. Dis die van Farm Space af, tot volgende keer. Groete.